Ons kan nie die toekoms bedink sonder werk nie. En daarom moet ons die adelheid van arbeid weer ontdek en herstel. Want werk maak sterk. Dis 6 dae se sweet in aangesig. Dis tyd om werk te verrig. Dis rus op dag 7. Dis dank, want hy het gegewe. Dis spierkrag en breinkrag. Dis werk vir elke dag. Dis arbeid, dis adel, dis werk. Dit maak sterk. Of jy strate vee of bou, somme maak of slote grou. Of jy reg spreek of reg maak, gesond maak of harte raak. Of jy klas gee of oudit, buite werk of in die kantoor sit. Of jy student of meester is, of terugploeg wat gegee is. Dis nooit te klein, dis vir hom groot en rein. Dis elk se vermoë wat volmaak is in sy oë. Dis anders gegewe, maar gelyk voor ons Here. Dis gawes, nie klas. Dis roeping, nie ras. Met raswette word werk gekeer. Met quotas word jonges gekeer om te leer. Met plundering word werk doodgemaak. Met raspolisie word ek vreemd gemaak. Ek laat my nie onderkry. Ek werk, want in hom is ek vry. Ek ken van opstaan, 'n boer maak 'n plan. Ek weet van hard werk, krag by die Here en kerk. Ek kan terugbonds, want self sal ons. Met sweet het ek gebou aan 'n ossewa, met my hande 'n kanon wat die Engelse verja, met ploeg en skaar die land bewerk, met ywer dorpe gebou, en in die middel, 'n kerk. Met dink is kennis oopgebreek, met geloof is die liefde gebreek. Met kop, harte en hande is 'n toekoms gebou, met liefde vir kinders, man en vrou. Ons krag om te werk is in help mekaar. Ons dra mekaar, al is dit swaar. Ons beloof, hier's my hand. Ons is nie alleen, ons het ons help jonges leer, want kennis is mag. Ons ware opdrag is die volgende geslag. Ons is rentmeesters, ontvang van die verlede. Ons moet verbeter vir die toekoms. Die toekomswapen, se naam is werk. Want arbeid adel, werk maak sterk.